Hallo daar. Ons het 'n paar verrassende diere-interaksies op Veldfokus vanaand. Daar is 'n onverwagte gegroetery van verskillende spesies. Vreemde bedmaats vreet saam of is dit vreedsaam? En daar's 'n ligaanval in Zambië. Nou, as alle renosters dan grys is, hoekom noem ons hulle wit en swart renosters? Wel, wit renosters het 'n kenmerkende wye bek en leef in wye oop ruimtes. Die naam was een gevolg van een lichte foutje wat die Engelse gemaakt het met die Hollandse woord wit, en toe word het maar die wit renoster. Vandaar was het net een klein stapje voor die andere specie om zwart genoemd te worden. Cindy Stadler het een ongelooflike en ongewone interactie tussen die twee species bij die Chamoari Natuurreservaat in die Oos-Kaap gezien. Wit renosters wei in die ooptes, terwyl swart renosters alleenlopers is, wat van ruigtes hou en die twee loop mekaar nie gereeld raak nie. Cindy het toegekyk hoe die drie wit renosters links nader stap en die twee swart renosters regs. Sy sê hulle het daar gestaan met hul horings gekruis, mekaar vir 10 minute lank besniffel en toe weer vreedsaam met mekaar gegaan. Nou, hierdie wonderlike interaksie blyk om die handboeke ietwat te weerspreek, of is dit maar net die solidariteit van verdruktes? Hierdie majestueuse diere verdien elke krieseltjie van ons pogings om hulle te bewaar. Gepraat van vreedsam, David Pugh het nog 'n geval van 'n buitengewone diere-interaksie met sy kamera lokval naby die Mapungubwe Nasionale Park in Limpopo vasgevang. 'N Luiperd was besig om 'n groot kudubel te vreet, toe 'n bruin hyena kom saamvreet. Dit lyk nie asof die ongenooide gas die luiperd veel traak nie, en die tweetjies vreet vreedsaam saam. Best moontlik was die kudu te swaar vir die luiperd om op te lig en om die hyena te probeer verwilder, met die risiko van besering wat dit inhou, was die kool die sous nie waard nie. Die luiperd blyk tevrede te wees om te deel totdat 'n gevlekte hyena ook by die fees aansluit. Met die hyenas nou in die meerderheid, verlaat die luiperd die partytjie totdat die bruin hyena ook dik is, en toe kom die luiperd terug en vreet weer saam met die gevlekte hyena. Weereens lyk dit nie asof die diere hulle dieregedragsboeke goed gelees het nie. Kelvin Eggers het 'n luiperdwyfie wat haar handboek goed bestudeer het in Tumbavati gesien. Sy het 'n rooibok platgetrek wat omtrent so swaar of dalk selfs swaarder as haarself was, en het probeer om dit in 'n boom op te hys. Sy gaan verken die boom en kom terug vir die prooi. Die enigste probleem blyk te wees dat die bok te swaar is om uit die rotsgleuf waarin sy dit getrek het uit te haal. Mens kan haar nie beskuldig daarvan dat sy nie probeer het nie. Maar dan besluit sy om die prooi te slag, net daar waar dit lê. Die luiperd is puntenerige eters, en hulle pluk die hare van prooi uit om daai haarbolle wat jou kat uitspoeg te vermy. Deur die rooibok se maag oop te skeur, laat dit die binnegoed ook uit wat die bok ligter maak. Met nog 'n probeerslag kry sy dit met die boom op uit die pad van sluipende aasrowers. Nou, dit is nie altyd so maklik om aasrowers te vermy nie, veral as hulle uit die lug uit aanval nie. Navorsers van Africa Parks het 'n kamera lokval by die Bangweulu-vleilande in Zambië opgestel. Dit het hierdie uitsonderlike beeldmateriaal van 'n visarend wat 'n skoenbekooievaar se nes aanval opgeneem. Uit veldwaarnemings het ons nou al geleer dat visarende skoenbekke so sal aanval om hulle prooi af te vat of hulle kuikens te steel. Die ligaanval maak die skoenbek so bang dat hy sy visserige ete opgooi en die visarend steel dit dan. Skoenbek gaan nie so maklik best nie en hap na die arend met sy reuse bek. Kamera lokvalle soos die word gebruik om waardevolle inligting oor hierdie kwesbare voëls se broeigedrag te bekom, sodat hulle beter bewaar kan word in die toekoms, en gee ons ook 'n rare kyk na die lewens van hierdie skaars voëls. En dis dan dit vir vanaand, maar hou aan om jou natuurlewe foto's en video's vir ons te stuur.
na posbus 417 Lyndhurst 2106 of sommer per e-pos na info@5050.co.za.